Kun je je hand geven? Where Lord? De tent was zo rond als die maskers. Maar het is bijna blij dat je het kan zien. Ons eerste dienst is al die gepecht, en dat is een groot licht en vloer geweest. En sinds die mij hebben ze al zoveel vergeten, en ze hebben al een breed van zwaaien mooi gehaald. Ze hebben al die dagen op elkaar mee. En dan is dat ons nog eens de naam op het aanleiding kijk, blij dat het zand ons een deel is. Kom eens met samen. Hoe goed is het voor ons hier om weer in die naam in elkaar te gaan wees, om u lof te bezit, die gemeenschap met de gelovigen te leven, en laat u die eer mag het dan een waarheid en eer wees. Amen. Genade en vrede geef van God ons Vader, en Jezus Christus ons Heer, die de kracht gewerkt in de geest van God. Amen. Als het nu luisteren naar die lied, kom eens niet anders van die lied, maar kom eens samen, dat ik het dan maar luisteren. Openbaring
die boek wat geskryf is deur Johannes deur die gesig wat ek gesien het terwyl jy op die land Patmos is, is 'n baie besonderse boek. Ons is dit toe met ons verstand nie altyd die deel straf nie. En deel daarvan is omdat ons die woord van jou is geken. Want die deel wat gebruik word kom dikwijls meeste daarvan kom uit die Nuwe Testament uit, selfs uit die Nuwe Testament uit, en die beeldspraak wat Johannes gebruik is om 'n Christen in die hoofd van die Here te ken, te verduidelik van wat Jesus om te gebeur. Ek sê spesifiek van wat Jesus om te gebeur, dis nie gebeur dat die toekomst nie, dit was vir hulle in hulle tyd gewees, en so is dit vir elke dag en elke geleentheid tot vandag. Openbaring het 7 onderdele. Ek noem nou vir die paar tegniese dinge wat ek verstaan. 7 tegniese dele. Elke van die gedeele begin met die eerste koms van Jesus en eindig met die tweede koms. Die koms en die tweede koms. 7 gedeeltes. Elke keer beweeg dit verder en maak meer dinge en meer dinge bekend. Die kind was nog een waarde oor sy 1, 2 en 3 wat brieven geskryf is in die 7 gemeentes. Dit is makkelijk. Ons verstaan het precies. Maar dan gaan die openbare tyd ervoor en dit raak al meer kan ek maar sê gerig op wat Jesus is in die toekomst en ook in die heerlikheid wat dit gebeur. 7 gemeentes. Die 7 gemeentes word verdeel ook weer verder in 2 gedeeltes. 1 tot 11, 12 tot die einde. Die eerste gedeelte gaan oor hoe gelowiges alles belewe. Skryf aan die gemeente, sê vir hulle naaste vrou, wat haar moet bekeer. En dan word ook op 'n letterlike vrou gewys. Dinge wat besig is om die gemeente te gebeur. Dan word die verhaal so beskryf aan die 7 gemeentes wat hulle lewe op die manier. Van hoofstuk 12 af, wat is nou gaan lees, kom maar keer aanraak. Nie dat die wereld op aarde gebeur nie, maar dat Jesus in dieselfde tyd in die hemel Jesus moet gebeur. Dit wat op aarde gebeur, sê ons toe. Maar Johannes sê, wacht wat jy nie vertel, dit wat jy op aarde sê, is dit die helft van die verhaal. En die hemel in dieselfde tyd, gebeur precies dieselfde. En dis wat ons nou hier het. Dis nie moeilik nie, op een baar kwaders tot op 8 nie. Toe daar een groot teken in die hemel geskyn, dit daar is een groot teken, dis nie een werkelijkheid nie, dis teken, dis beeldspraak of iets te gebruiklik. Jy moet dit nie gaan probeer teken na die tyd nie, jy moet die beeldspraak verstaan. Toe daar een groot teken in die hemel geskyn, daar was een vrou met die son as teken maak. Die vrou hier is die kerk van die Nuwe Testament. Die ou Israel. Die ware Israel nie die volk nie, maar die ware gelowiges. Israel, net soos die kerk van vandag, het bestaan uit 'n klomp mense wat net gedeelte die ware gelowiges is. Maar hierdie vrou is die kerk van die Nuwe Testament. Sy groot heerlikheid. Toe daar groot teken in die hemel verskyn, daar was 'n vrou met die son as teken maak om die heerlikheid te verduidelik. Jy sien daar van Josef die droom wat hy gehad het van die son. Die vrou met die son as teken maak, die maan moet haar verduidelik om as 'n teken dat sy heers. Dat sy in die Heer is. Wat hier beskryf word oor die vrou, is die kerk van die ouderlinge. Toe het daar groot teken in die hemel
Jy het groot in die hemel gesien, daar is vrou en die son is skemerig, die maan onder haar voete, en op haar kop, een kroon van 12 sterre. Die 12 aartsvaders in die president. Op die tydplek op haar gedraad in die 24 goede ringe, dan is het die apostels, ach die, is die 12 aartsvaders en die apostels. En dit verwijs dan na die kerk in die oubeding en die kerk in die verbeding. Maar hier is die kerk aan van die oubeding. Onder haar voete en haar kop een kroon van 12 sterre. Kan jy sien, dit is een beeld van heerlijkheid. En toch, as ons in die Bybel kyk en sien die mens, die kerk in die oubeding, in die oubeding, wat het jy raadswaar dat het partijtje geluid het, was het die kerkse ondergaan. Maar dit is nie die helder die waarheid. Soos gesê, Johannes ontzettend van ons, terwijl daar een strijd op aarde is, is daar iets anders dan die heerlijkheid. En God ziet sy kerk as een vrou met die son as heerlijkheid, met gesagheid, met die sterre as een kroon, wat sy het. Dit is een groot heerlijke sy. Sy was zwanger en het geschreeuw en het geschreeuw van die pijn. Met die geboorte pijn met David is. Ons lees recht weer in die deel. Partijke is het die vaag, ander keer is het helder, soos in Jesaja, en sien is ons geboorte. En sy naam sal lees, en die noem Jesaja net. Sy het zwanger gewees, waarvan, van die Messias, die beloofde Christus, van Jesus Christus in sy kom. Hy het nie precies verstaan nie, en hy het geweet iets wat Jesus op die gebeur, daar is geen beloofde gewees. Hy kon het nie heel kom begrijp nie. En die badenspijn was daar gewees. Kun jy weet, maar tot een ander teken in die hemel gesend. Die word nie een groot teken genoem, die word net een teken genoem. Maar tot een ander teken in die hemel gesend. Dat is groot, vier, rooi, draak. Kan jy sien die contrast? Een vrou, alles in die hemel, een vrou, wat sacht is, maar die woorde uit, en die noem het, een vier rooi draak, gewelddadig, strijdend, een draak, een vrouw in die draak. Wat sy kans die vrouw? Wat het op ander teken in die hemel gesê, maar as een groot vier rooi draak, met 7 koppe en 10 horings, en op sy koppe was dat 7 heersingskrone. Die beeld wordt gegeven, dit is die vertaal met heersingskrone. Om te sê, dit is krone van gesag, van macht afdoen. Op alle plekken word daar een ander krone gemaakt, dit is die vertaalskrone. Krone van maatloosheid. Maar hier is het, is iets van macht. Ek wil even die contrast sê. Vrou en heerlijkheid, maar een vrou en een groot vier rooi draag met die verschillende koppe. Die bedoeling is net op afgekant om begin onder die woorde gaan, maar onstuitbaar. En op die koppe was daar 7 heersingskrone van die 7 geer met macht. Die contrast van die twee. Sy ster het die derde van die ster van die hemel saamgesien. Nou, die mens het het verduidelik verklaar, praat ek sy verhaal. Maar ek geloof met alles wat ek weet, dat die ster het die derde van die hemel saamgesien het, en die ster het gesien, en die ster is die verkondigers van die woord. En die ster is die hemelse heerlijkheid van engelen gewees. En ons weet ons natuurlijk is die hemel aan het scherm. En in sy opstand het hy die derde van al die engelen saam opgeneem.
En dis waar al die demone en bose magte van vandag vandaan kom. Sy sterf het 'n derde van die sterf in die hemel saamgesleep en hulle op die aarde gegooi. Dis waar die demoniese magte nou is. Die duivels het party mense, party mense het hulle bose geeste, maar op aarde is hulle nie meer in die hemel nie. Die draad het voor die vrou gestaan dat op die punt was om 'n kind te kry. En die mens lees in die Ou Testament. Dikwels was daar aanvalle gewees op die belofte gewees dat aan Dawid en Abraham gegee is en die Messias sou kom. In die tyd van Natalia, al wat die hele belofte oor was, was een klein babasetjie gewees wat hy gesê was. Hierdie vuur oor die kraag, oorlog gemaak te die kerk, te die vrou, met die geboortes gegee. En probeer om die belofte wat die Here gemaak het vir die Messias wat sou kom, te verdedig, te keer, om dit onwaar te maak. Die draad het vir die vrou gestaan dat hy punt was om 'n kind te kry. Hy wou haar kind gesluit, sodra sy in die wêreld kom. Onmiddellik in ons lewe is, dat Jesus dit vernietig het. Waar is die seentjie gekom en sy ook in haar mond was? Wat hy wou doodmaak, hy gemaak al die seentjies in haar twee hande. En so is daar 'n magstel vir die vier oor die draad te bekend. Hy wou haar kind gesond sodra sy in die wêreld kom. Sy het dit in die wêreld gebring. Sy is ons sonde. Sy naam is Jesus Christus. En sy het bestem om die laaste sy tyd te sê te vergeef. Psalm 2 vers 9. Hy sal niks met die meeste gesê te sê te gaan mag van oorwinning. Sê te gaan die bevestiging van sy heerskappy. Besef om al die naasies met die uitgesê te regeer. Haar kinders het geweggegaan na God en na sy troontjie. In een versie word Jesus sy hele bedeling op aarde beskrywe in die Rede Hart. Hier gaan dit nie oor sy werk op aarde nie. Gaan wat is toe die hemel gegee. God het sy belofte gehou. Die aanslag van die bose wat daarvan is in deeltyd. God met die kind weggaan van God toe en as hy toe toe. Opgevaar aan die hemel en sit in die rechtraak van God, die Vader. Jy sê die materie geskryf word, is amper kosmies wat die geesteswereld beestel gebeur en reeds gebeur het. Hier is God in die verlede tyd, want Jesus het reeds gekom en hy is reeds weggegaan. Nou kom ons vir die gedeelte waar hy het op het mag gesels. En die vrou het na die verskynsel geslag. Die vrou het geboorte gegee in die kind, die kerk, van die Ou Beweging, maar ook die kerk in die Nuwe Beweging. Die kerk wat blootgestel is aan die bose magte van die Filippeiër. Dit vervolg word deur die duivel. Die seën is weggeruk na die veiligheid van die troon van God en die regraad van die Vader. Maar die kerk bly agter. Wat sê jy met die kerk? En die vrou, dit is die kerk. Ek weet nie of jy nog kan onthou nie. In die verlede is altyd in die gemeente gepraat en vroue gevang. Maar volgens die Bybel toe, Festus is die die vrou wat met die besluit geklug was in die plek wat die God gereed gemaak is, kan jy sien, God die Vader het nie sy kerk van ons nie. Hy versorg sy kerk. Waar sal graag? Waar wat het onwaarskynlik in die besluit?
en onmiddellik, al wat die Bybel bietjie ken, dink onmiddellik terug aan die uittog in Eksodus en die eerste 55 boeke van die Bybel. Die Here se kerk het Egipte gebring en hulle deur die woestyn geneem het en hoe die Here vir hulle daar gesorg het. Ag, daar's verskillende voorbeelde. Een van die voorbeelde, in die dag was hulle wild gewees. Dit is sonder hulle nie soos kon nie. In die donker nag in die woestyn, daar sagte wolk, was dit 'n ligbron gewees wat vir hulle lig gegee het. Hulle was voortdurend fisies bewus geweest van die teenwoordigheid van God. En die vrou het na die woestyn toe gevlug, waar sy 'n plek met 'n God gereed gemaak is, en dat hulle haar daarso onderhou, resent geloof in die 60 dae. Ek moet net eers vir u sê, dis wat ek vandag nog steeds gaan. So dikwels is die kerk in die woestyn. Die kerk het nie geag nie. Die kerk het nie al dieselfde hulpmiddele en alles wat sy beskikking soos hulle die wêreld het nie. Mense kan nie sien meer op die kerk. As hulle maar net kyk wat sy kameras en mikrofoon in die kerk het. En die leer op die grootste media wat ons beskikking het. Maar toch so, God is die kerk. En die kerk besef en sien letterlik hoe die Here vir sy kerk sorg. En ons sien dit vandag. Ons sien dit in hierdie tyd. Ons sien hoe die kerk belangrik vir mekaar gekom het. Ach, en sien al die beeldspraak maken. Die kerk het nie op hulle bestaan nie. Die kerk gaan aan. Hoekom? Omdat God vir sy kerk sorg. Ek bedoel ons gebied, dat ek baie mooi verstaan. Want, waar sy plek, het is maar die bed die vrouwe, het na die woestyn gevlug, waar sy plek het, wat die God gereed gemaakt is. Dat hulle haar glas op die nou 1260 dae maak. 1260 dae is 3,5 jaar. Partij dat ek wat het beskryf is 3,5 jaar. Partij dat ek wat het beskryf is tye en halve tyd. Tye is 1 jaar, tye is 2 jaar en halve tyd is 1 jaar. Vir 3,5 jaar. Volgens die beeldskap van openbaring is dit die hele tyd van die eerste komst tot die tweede komst van Jesus. Het selfs terug voor die tyd, maar met die tweede komst in die tyd. En in die hele tyd sorg die Here vir sy kerk. Selfs in die moeilikste tye met die kerk in die woestyn is. Maar dit is in die woestyn, waar God direct op sy volk sorg. Waar hulle agterkom, dit kan niks anders gewees as die hand van God dat God sorg nie. Kyk maar net weer, dit is 'n plek wat God gereed gemaak is. In die Bybel, reg in die Bybel, is die woestyn 'n besonderse plek. Moeilike omstandighede is 'n besonderse plek. En daar sorg God direct vir sy volk en vir sy kerk. En so sorg hy vandag nog steeds, want ons is deel van die simboliese getal in die 1260 dae. Dit verwys natuurlik na die tyd toe Elia na Ahab gekom het en gesê dit sal nie reën behalwe as ek so sê nie. En toe word die hele land word toe gesê. Maar God sorg vir Elia. En ons lees hoe daar vir die profete gesit is. En wat almal gegaan, sorg die Here vir sy kerk. Natuurlik kan ons maar sê ek wil water gesit. Met manna, met
kwaad is. Nie die normale nie, maar baie werk in die versoek. Nou, vertel die Hebreëse liedjie, daar het die oorlog gekom in die hemel. Michael het sy engele misoorlog voor die draak. Die draak en sy engele het opgevoer. Ek het sien, wat is nou net reeds geskryf, dat het weer teruggegaan en het wordt nou weer verder geskryf. Michael is die oor aanvoerende engel. En hier, Michael het sy engele misoorlog voer die draak. Die draak het sy engele het opgevoer, maar het is verslaan. En die hemel was daar geen spoor meer van hulle liggend nie. Ons sê die verhaal, die duivel en die derde engele het in opstand gekom teen die Here. Deur Michael word hulle daar in die hemel gewerp. Ons sê die derde opstand teen die hemel nie. Daar is geen spoor meer van hulle liggend in die hemel. Die hemel bly by die spoor. En hier kom het nou, dat het een vroegelijke tijd, een groot dag, die slaan ons, Genesis 3, die duivel en die Satan, en die sien veel verschillende namen van die genoem, die draad, slaan ons, die duivel en die Satan, om precies te sê wie hy is, en wat die hele wereld geleid, is uit die hemel uitgekomen, na vredig kom weer in die hemel. Dat is ook zo'n in de hemel nie. Maar, hy is op die aarde gekomen en sy engele saamkom. Wat ek net van vertel het. Die duivel is los, leder, en al sy karakter, al sy demonen en al sy bose geeste. Toen ek een stem in die hemel gehoor gehad het, nou het ons voor die redding gebring. Nou is sy mag en koningskap hier. En die geslag is die gesalfde. Dis in die hemel. Die aanklaag van ons medegeloof is in die hemel uitgegooi. Hy wat hulle dag en nag op God omgeklaag het. So dat jou aangeklaag is. So is die gelowiges aangeklaag, maar is in die hemel uitgegooi. Dit beteken nie dat hy op aarde opgaan of om aan te klaar nie. Ons weet het ons, dat hy nou was op die kan oppas. Ach, nie, dit is maar nie sy kinslaag nie. Sê maar jy sê, laat my nie tegel. Doe dit nie. En oom ek het ook gelaar die sonde. Dan is hy aarde maar te klaar. Nie die jy moet jy self Christen, kijk op die gang. Jy moet jy self Christen. Christen met die stelling en die eerste Christen nie. So kom hy naam sy aanklagte. Maar hy is uit die hemel uitgewerp. Die oorwinning is in die hemel behaal. Nou staan hier, en in die voorbereiding het ek gelees, hierdie vers is wat nou kom, is die hele middelpunt van die boek van Openbaring. Ek weet nie hoe dit in bepaal of hulle die vers is getel of hulle die woord wat nou getel het nie. Maar nogtans sê, dit is die middelpunt in die boek Openbaring. Alles waar as ware in die centrum daar in die gelewelheid is. Die gelowiges, ons gaan dit weer terug, hulle is aangeklaag, dag en nag op God, maar die oorwinning, die gelowiges, hulle het self die oorwinning oor hom wat behaal. Hoe? En ek wil jy nie mooi kyk nou nie. Hoe behaal die gelowiges die oorwinning? Dankzij die bloed van die Lam. As daar beskuldig na my kom en sê dit wat jy gedoen, en ek sê ja, is waar nie. Is dit gedoen het? En ek denk meer as dit gedoen het. Ek het gesondig. Maar die bloed van die Lam het van my sonde gevloei. En ek is vergewe. Na ander gedeelte het ons gelees hoe die gelowiges hulle self reggemaak het in die bloed van die Lam. Ek is rein en skoon. Nie omdat ek iets besonders is nie,
maar die liefde nie dan, het gevloei ook vir Jezus onder my. En dit neem al die slag gevloed weg, schuldig, maar vergeven. Hy het self die oorwinning behaal, dankzij die bloed van die lam. Maar dis waar het eindig nie. En die boodskap waarvan hulle gebleef het, noorde. Hulle het nie hulle leven so lief gehad, dat hulle onwillig is, om voor te sterven nie. Dis die oorwinning, wat die geloofig het. Ek hoort aan Jesus. Die lam wat vir my geslag is. En dat ek lewe, en dat ek sterwe. Ek word af. En ek gee eerder my lewe prys. As dat ek ons al wat ek moet vervul. Selfs in die kleinste, kleinste dingetjies. Ek word aan my. Ek is bereid om my lewe prys te geef. Kan ek maar eerst net onderbreek. En die oude laat ons moest gehoor hoe die mens uitgekom en kom hulle met die machine gekeer in die kerk en sê al wat sê dat hulle Christen in Spanje het, ons moet hulle doen mag. En hy wonder mens, sal hy opstaan vir Jesus ons aan my. Wat sal ons presie situasie doen? Ek mag jou precies vertel wat ek gaan doen. Ek gaan nou vir sy begin in die lange dag. As dat my dagings in die lange dag sy leven kom, kies jy vir wat gebold is, kies jy vir wat gemaakt is, of kies jy vir die Heere geloof te wacht. En die kleine stukjes die lange dag maak, word jy gevolg vir so'n goeie besluit jy dat jy las te maak. As jy die kleine iets gekryf is, dan sê jy op die hele dag gekryf is. As jy die kleine iets jy aangemaak om dit, wees van dit, maak nie echter was af nie, dan sê jy op die hele dag nie sê maak. Die gebloge geval die oorwinning oor Satan, die bloed van die dag, en die feit dat hy in die leven is nie geacht, dat hy nie onwillig is om vir hom te sterwe. Dis hoe my geloof my, een vergeefde sonde, dat moet alles wat hy het, aan sy geloof sy maak. Ek vertel dit sy hand van jou. Daarom, jylle, en ek weet, die wat daar blijf verheugde, maar vir hulle land en see, wacht daar alleen, omdat die tyd om aan die land gekom het met groot woorde, en met die weder dat sy tyd, dat hy nou tyd het, wat hou nou weer, die tyd om is uit die hemel uitgewerkt, en nie verhaal nie, met al sy vier rooie kleer en sewe hoorings, sy sewe koppe, het sy heerverskone van machtige gesag, is nou die aarde. Hier kom drijf, en hier kom maak jy bang, en hier kom maak jy rils, en hier kom maak jy moed, met groot woede, is hy van aarde. Maar weet het, is omdat sy derne is, omdat hy reeds oorwin is. Toe die draak sien dat hy op die aarde gekom is, het hy die vrou gevolg van die seën die hel gebring het. As die duivel op die aarde is, het hy nie saam met my mense nie. Hulle word aan, maar hy is nie vir die kerk. Daar die een ten oorwinning opstand gekom het, daar die een wat geboorte gegee het, aan die een wat uiteindelijk volkome geleef, nou al reeds heers, die eisig sy kerk,
is die duivel breekt en het gevolg moet. Toen die draak sien dat hy op aarde gekooi is en die vrou gevolg met sien in die wereld vry. Maar die vrou is twee groot aardesplek plek gegeven. Mensen probeer jongeren, wat is die aardesplek? Maar het gesonde gedeelte is die Bijbel wat vertel. Jesaja 40, die wat op deur was opvlieg, soos met aardesplekke. Maar ek dink die bedoeling is van dit, dat God het die kerk nog kan maak, om na veiligheid te gaan. Maar die vrou is twee groot aardesplekke gegeven, soos sy na die stad, na haar plek van weg. En die stein en moeilijke omstandighede, waar die gewone bestaan en die gewone moeilijke sien, daarin voor haar toch sien dat sy daarin kan weg. En dan slaag het geschilde, daar wat sy die hele glas gesteld het, weg van die stad verslaan. God self sal vir sy kerk. Hy neem verantwoordelikheid vir sy gemeente, vir sy kerk. Hy self sal praat, want in die woestyn is daar nie gewoon al nodig nie. Dis om in die woestyn is. Maar bonatuurlik sê ons dit. Dis hoe jy graag gesond het met manne. Dis hoe jy graag gesond het met kwartels. Dis hoe jy graag gesond het in die klipwater woestyn en die klipwater rotsen, dat jy graag water gesond het. En dat God sien op een bonatuurlike manier. En so het die Here die afgelope 2000 jaar lang sy kerk gesond. Dit er is dan baie op die kerk. Want die kerk baie, baie blij. Maar ons geleide skrifte sê dit so mooi. Jesus kan nooit sonder volksonde wees nie. Maar sal altyd kerk wees. Altyd God sorg. Selfs in die moeilijkste omstandighede in die woestyn. Mag ek en jy, al raak ek daar toe veel van my dag. Steeds blijf in die deel blijf daar kerk. Met die sekerheid dat hy God sorg. Ten spuite van die slang met sy lustigheid. Die slang het jou stroom waters vir vier het sy plek op die vrou aan het gestoog, so dat sy die stroom mee gesneer kan word. Voor my is dit nie precies duidelijk wat die stroom bedek nie. Maar ek dink maar net, is al die kwaad waar my, een stroom van van negativiteit in die media en onderlinge gesprekke van die soos stroom wat in die kerk kom. Altyd wat ek gebod. Die slang het oor stroom waar is soos een rivier en sy plek achter die vrou aan het gesloeg soos sy die stroom weer gesneer kan word. Maar die aarde het die vrou gehad. Dis as die mense sê, wat hulle nou sê vir die kerk van Jesus, is daar nie waar nie. Hulle kritiseer die kerk, maar is nie belang nie. En op een manier gebruik die Heer die aarde om tegen die stroom die kerk te bewaar. Dit het oopgegaan en die stroom opgesluit by die draad wat sy net het gesloeg. Dit is hier in nummer 16, Korach, Dathan en Abiram, en Abiram het in Moses opstand gekomme, wat God gesaai het, hoe die aarde het hulle opgegaan het, en hulle ingetuimeld het, dier die verberge, hoe die aarde van Moses te hulle gekomme het. En alle wat hulle gekritiseer, die vorige ongestuk het in weg geneem het. Maar die aarde en die vrou te hulp gekom, het het ook gegaan en sy stroom uitgetrok, sluk die draak en sy plek gesloeg het. Die draak was woedend
oor die vrou. Met die helse van die man, en die helse lustigheid, kom die Bybel en die val die kerk aan. Maar die kerk is blijk op weg in. En het sal gesê dat hy weggegaan en oorlog gemaakt en die ander maal kom in. Die geloof is op dat man. Ek en jy die ander maal kom in. En die geschiedenis sê ons die Heere die kerk bewaar. Maar wat met die my? Was een lustige aanslag geweest als het gebeur. Die bedoeling ook om het volgende die boodschap te brengen, uit die openbaring op sy plaat is, dat ons achter die scherm sal sien, dat ons sal verstaan, hoe die Heere gedenk en sorg. Dat het nie maar net sommer die diploma is, dat ken man sy sien, dat het nie sommer die media is nie, maar dat het mag in die gang is, maar die kerk, die kerk behaald. Die draad was boeien door die vrou, en het weg van die kracht te maak, ken haar en haar nakomelinge. Hoe lyk die nakomelinge? Met die gekleed van die nakom. Nie net sommer die mense wat sê en geloof nie, maar dat hulle lewe leef, dat hulle nie bereid is, dat hulle bereid is om die lewe prys te gee. Dat hulle in gehoorsaamheid aan die Here neem, sy gebooie naam omdat hulle weet, dis tot ons wesen. Alles is die enigste wat hulle doen in die omstandighede. Met die gebooie van God naam en aan die getuienis vashou wat Jesus gedoen het. Getuienis is aan die voorbeelde. Getuienis is aan Jesus. Die getuienis van die prysprys betaal het. Die verlossing het. Die vrystelling het. Daarom waar ons was. Daarom waar die lewe vas was. En aan die einde die draad het op die seesdag gaan staan. Daar kom ons in openbaring op sy derde en die heerlijke die seën kom. Dis as die draak sien, hy behal met die oorwinning, maar hy gee op nie. En gestaan ek die seesde, want van daar het sal die twee heer op die heer kom en die seën, om die strijd aan kruid te vlak te sien. So die strijd eindig nie. Die strijd genaam. Maar die verwinning is daar. Al sou het in die woestijn naam is. Mag die Heer van ons help, te verstaan dat sy bedoeling was in die gedeelte, dat ons persoonlijk in sy lewensstuk was, maar dat ons ook kan verstaan dat sy bedoeling met sy gemeente is, en met sy kerk is. Kom ons net saam. Heer, ons dank u vir die woord. Dank u dat die waarheid op ons praat, dat die voor ons verduid op tijd gaan, wat in die hemelse sfeer aan die gang is. Die strijd is in lucht en duisternis. Die strijd is in die en die dag, wat van voer op jy, en die strijd is in die draad en die vrou. Die draad, die bose magte, en die kerk. Dank die kerk waar ons in Kadeel is. Dank die vir die versorging, selfs in die sin. Ek in ons omstandig die Heere. Ons bid dat die van ons die genade sal gee. Amen. Ons lied waar ons afsluit is die vrouwelige hoe bekende roodie. Van ons sin en ons twyfel, maar uiteindelik in die derde vers, alles wat ek het, gee ek aan Jesus, kom ons saam. Jesus, thanks for saving the Lord that I
eerste nagmaal, ons sal dan sorg vir daai al die voorsorg gekry word en ons afskeid van die Here welkom. Ons bly nog maar ons maak, ons moet die reëls op my, die maak ons gaan ons van voorraad uit, ons allemaal bly in ons plek en gaan van ons van voorraad uit en beweeg ons vir die jaar uit. En dan sê hy, ons mag nie kuier saam, maar dit saam kuier in die maak en steek en al aan met die personeel. Selfs met hy dat WhatsApp, hoe ook al, ontvang met die sien van die Here. Ons bid nou Heer vir u genade, vir u liefde, vir u leiding en u gees. Amen.